Ons gaan nou die oefentoets van kwartaal deurwerk, van kwartaal 2 deurwerk op ons. En kyk, ons begin sommer dadelik by nommer 1. Sê hulle bestudeer die volgende patroon. Nou daar sou ons die eerste patroon het 7 vierkantjies. Of in die geval praat hulle van teels. By patroon 2 is daar 7 plus nog 5. So dis 12 in totaal. En dan by patroon 7, ag, patroon 3 is dit die 12 teeltjies plus nog 5. So dit gee vir ons dan 17 teeltjies by die derde een. So in die geval vermeerder die patroon elke keer met 5. Dis 5 elke keer by. So hulle vra nou hier by 1.1 voltooi die volgende tabel. Gee hulle vir julle die patroonnommer 1 2 3 4 5. Maar let op, hulle het 6 uitgelos en net oorgegaan na 7 toe. So moenie daai fout maak om nie te kyk of wat die patroongetal is of nommer is nie. En dan gaan jy jou antwoord verkeerd wees. So het hulle oorgegaan na 7 toe. Dan onderaan vra hulle hoeveel teels by elke patroonnommer. So dit kan ons net invul en dan nou kyk waar ons kom. By die eerste patroonnommer het ons mos gesê daar was 7 teels. En dan elke keer plus ons net 5 teels by. So by patroon 2 is dit 7 plus 5 is 12 plus nog 5 is 17 plus nog 5 is 22. Dus nog 5 is 27. Maar onthou nou, ons gaan nou nie oor na 6 toe nie, ons gaan dadelijk oor na 7 toe. So by 6 sou die getal gewees het 32. En by 7, 37. So, moet nie daai fout maak nie, kyk mooi wat se patroonnommer hulle van praat. En dan as jy klaar met daai tabelletjie, dan ons aangaan na die volgende. Vraag toe 1.2, skryf die reël neer wat die verhouding tussen die teels en patroonnommer beskryf. So ons moet 'n reël neerskryf wat vir my sê, hoe gaan ek van die patroongetal na die hoeveelheid teels toe? So hoe gaan ek van 1 na 7 toe? Nou ek het 'n oulike triek hoe ons dit kan uitwerk en dit gaan as volg. Jy kyk hoeveel vermeerder of verminder dit elke keer. En jy maal dit met die patroongetal. En ek begin altyd by die eerste een. So as ek dit maal met die eerste patroongetal, so ek sê dan nou 1, maal met dit waarmee dit vermeerder het, dit gee vir my 5. Dan moet ek nou by myself dink, wat moet ek plus of minus, om by die werklike hoeveelheid teels uit te kom. So as ek het nou gesê 1 maal met dit waarmee dit vermeerder, maar waarmee moet ek nou plus of minus om by 7 uit te kom? Okay. So met ander woorde 5 plus wat gee vir my 7? En dit is 2. So nou hierdie stappe, okay, by the way, dan gaan dit nou vir jou 7 gee. Hierdie stappe wat ek nou geneem het, is my reël. So ek het eers gemaal met 5 en toe het ek gesê plus 2. Nou dit wat ek gedoen het is my reël en ek gaan vir jou nou wys as ons gaan toets, kom ons toets dit byvoorbeeld by die derde patroonnommer. Dan gaan ons uitkom by 17. So al wat ons doen is ons gaan nou maal met 3. Ons gaan nou sê 3 maal 5 in plaas van 1 maal 5. Want onthou dit moet te doen met die patroonnommer, die verhouding tussen die patroonnommer en die hoeveelheid teels. So nou kom ons toets dit, 3 maal 5, en dan gaan ek dit plus met 2. Kom ons kyk of dit vir ons hierdie vir ons 17 gee. 3 maal 5 is 15 plus 2 is 17. Ok, so met ander woorde, hierdie reël werk, en ek kan dit toepas op enige patroonnommer, om vir my dan nou die hoeveelheid teels te gee. Let net op, ons begin ons reël, hier te sê term 1 of die ende term is gelyk aan 5 maal 1. Ok, jy kan dit gaan skryf 5 maal 1,
Maar wiskundig praat ons van 5n, ons skryf dit langs mekaar, plus 2. Dit is my reël. 5n plus 2. Met ander woorde, ek maal die patroonnommer met 5 en dan tel ek 2 by. Ok, ons gaan aan na die volgende. Hoeveel deel sal die 12de patroon hê? So as jy nou jou reël het, dan is het makkelijk om hierdie uit te werk. Ok, ek gaan dit hier langsaam doen, want ek het nie baie plek daar op die papier saam nie. Eerste stap wat ons altyd doen, ons skryf eers die formule of die reël neer. Is einde term is 5n plus 2, en dan vervang ons net. So hulle soek die 12de term, so ons gaan nou net waar daar ook al staan n, gaan ons net vervang met 12. Ok, dan is dit so langs mekaar is om dit in hakies te vervang, want dan weet ons dit is 'n maal. Ok, so ek gaan nou sê 5 maal met 12, dit geef my 60, plus dit met 2, plus dan 2 by, dit wil sê dan nou die 12de term sal 62 deels hê. Ok, nou kom ons by 1.4, watter patroon sal 57 deels hê? So met ander woorde, hulle gee nou vir ons die einde term. Ons moet net gaan uitwerk wat is die patroonnommer. So ons gaan dit, ek gaan nou net bietjie anders te lyk, ons gaan amper bietjie agterste voor nou omwerk. Weereens begin altyd met jou formule of jou reël, en dan werk jy hom van daar af. Ok, so hulle gee vir ons hierdie, hulle gee vir ons die einde term, ok, waar ons dit gewoonlik moes gaan uitwerk het, gee hulle dit vir ons. Ons moet nou hierdie ookie gaan uitwerk of gaan oplos. Ok, so hierdie is nou waar ons eenvoudige algebraïse uitdrukkings van toepassing is. Dit wat ons in die begin van die jaar geleer het van algebra, hoe om die onbekende op te los, in die geval n. Nou deur dit te doen moet ons n alleen kry. So ons moet al die ander goed oorvat en n moet op die ouende alleen staan. Nou onthou, as dit aan die een kant een plus is, is dit aan die ander kant een minus. En aan die een kant een maal, is dit aan die ander kant een deel. So dit is nie belangrijk om daai goedjies ook te onthou. As jy vergeet iets van dit, gaan terug in jou boek en gaan kyk weer, gaan doen paar oefeningetjies, laat jy jouself weer kan verfris in daai opsigte. Ok, so eerste ding wat ek gaan doen is, ek gaan my plus 2 oorvat en dit gaan een minus 2 word. Ok, 5n skryf ek net vir nou eers so neer. 57 minus 2 is 55. As ek n alleen nie wil hê en ek wil 5 wegkry, onthou in die geval is 5n 5 maal n. En ek het gesê, as ons maal aan die een kant, gaan ons deel aan die ander kant. So hier sal maal ons met 5 aan die regterkant, aan die linkerkant gaan ons deel met 5. Ok, so dit wil sê, 1 is gelijk aan 55 gedeeld deur 5 is 11. So met ander woorde, by die 11de patroonnommer gaan daar 57 deels wees. Dit is wat ons nou uitgewerk het. Hulle het vir ons die deelgetal gegee. Ons moet net gaan uitwerk het by wat se patroonnommer is daar 57 deels. OK, so jy doen hom net helemaal andersom, waar ons die n sou vervang het, vervang ons nou die tn, en dan werk jy en jy vereenvoudig om nou maar net so, totdat jy n se antwoord het. Ok, dit is vir vraag 1a, kom ons gaan oor na vraag 2, hulle vra, of althans hulle gee vir ons daai x en y tabel, 2.2 vra hulle vir ons, bepaal die reël in boostaande tabel. Nou kyk mooi, as x min 1 is, gaan y 4 wees. As x 0 is, is y 2. As x 1 is, is y 0. As x 2 is, is y min 2. As x 10 is, wat is y? So daai 1a gaan ons uitwerk. En dan hier so as y 60 is, wat is x? So ons nou weer net anders te om. So ons moet, ag nie x nie, sorry b.
So ons moet B uitwerk. Eerste ding wat ons moet doen is, ons moet die reël bepaal. Nou, as ons die reël het, sal ons A en B kan uitwerk. So weer eens, ons gaan dit doen soos wat ons hier so by nummer 1 gedoen het. Kyk net die patroon en sê vir my met hoeveel vermeerder of verminder hy elke keer. In die geval kan jy sien 4, 2, 0, min 2. So ons kan sien hy verminder elke keer met 2. So elke keer is dit minus 2. Ok, so onthou ek het gesê, dit waarmee hy verminder of vermeerder, gaan ons nou met die eerste getal vermenigvuldig. So ons vat daai min 1, nee, ons x, en ons maal dit met hoeveel hy verminder, min 2, nee, belangrijk, dis nou min 2. Hierso was hy plus 2, so ons het hom gemaal met 'n plus 5, so ons het hom gemaal met 'n positieve 5. Hier is hy min 2, so ons maal hom met 'n minus 'n negatieve 2. Ok, nou as ek sê 1, min 1 maal min 2, dit geef my positieve 2. En dan moet ek net gaan kyk, wat is die werklike eie getal? Is 4. So ek moet hoeveel plus of minus om by 4 uit te kom? Nee, so ek moet nog gaan kyk, 2 plus wat geef my 4? En dit is plus 2. So nou weer eens, wat het ek gedoen om my antwoord te kry? Ek het gesê maal met negatief 2, en toe het ek gesê ek plus 2 by, en dit is my reël. So vir my om uit te kry, moet ek x maal met negatief 2, dis wat ek gedoen het, ek het x gemaal met negatief 2, ek skryf het net as negatief 2x, en dan tel ek 2 by. Ok, dit is my reël. So jou boostaande reël is I is gelijk aan min 2 x plus 2. Ok, nou sê hulle vir my bereken die waarde a en b, en nou dat ek die reël het, kan ek daai a en b uitwerk of bereken. So gaan net daai wegvat, my meer spasie te gee. Eerste ding wat ek doen, skryf jou formule neer. Altyd eerste ding wat jy hoef te doen. Ok, en dan vervang. So as ek A wil hê, gaan ek X vervang met 10. En jy, hulle gee vir my 10, ek wil Y hê. So om A te kry, gaan ek X vervang met 10. En vervang in hakkies asseblief. En dan vereenvoudig jy net, totdat jy een oplossing het. So min 2, negatief 2 maal 10, is negatief 20. Plus 2, geef my hoeveel? Nou denk mooi, as ek plus, beweeg ek rechts op die getalpatroon, nee? So ek gaan meer na die positieve getalle beweeg. Ander manier waaraan jy kan, hoe jy daaraan kan denk, is die te sê, ek skuld iemand 20 rand, as ek vir hom 2 rand terugbetaal, hoeveel skuld ek hom nog? Nee, so as jy nou iemand 20 rand skuld en jy gee om 2 rand, dan skuld jy om nog net 18 rand. So my antwoord is min 18. Ok, en dit is dan nou in die geval as x 10 is, is y min 18. Kom ons werk om nou anders om. Hier sê jylle vir my y, maar hulle wil nie, ek moet x gaan uitwerk. So eerste ding weer, gaan skryf jou formule neer. En dan vervang jy. So ek gaan y, ek het y, so ek gaan y vervang met 60. Ek het nie x nie, so hy bly net x van nou. En dan is dit nou net eenvoudige vereenvoudiging totdat ek x opgelos het. Hoe doen ek dit? Ek wil x alleen kry, so ek gaan vir 2 plus 2 oorvat en het word 'n minus 2. Dit geef vir my 58. Ok, hoe kry ek x alleen? Ek vat die minus 2 oor, maar onthou, hierso is dit maal, as ek hom oorvat, dan word dit 'n deel. En kyk mooi, my minus 2 het nou nie ewe skielik 'n positiewe 2 geword nie.
Al wat verander het is die funksie. Dit wat ek doen, ek maal, word 'n deel. Nie die getal self nie, aan die kant is dit 'n negatiewe 2. Dit word nie nou iewerskielik 'n positiewe 2 nie. Net hierso waar die funksie 'n plus is. Dit wat ek doen is 'n plus. Aan daai kant word dit dan 'n minus. Dis al hoe dit verander as jy so daaraan wil dink. Vra net vir jouself, wat doen ek? Ek plus, so aan die kant word dit 'n minus. Hierso maal ek, so ek gaan nou net deel. Dit bly 'n negatief 2, ek gaan nou net deel met 'n negatief 2. En 58, o ja, plus, hier is 'n plus en 'n minus, so plus gedeel deur 'n minus geef my 'n negatief. En 58 gedeel deur 2 is 29, so is 'n negatief 29. So daar B sal minus 29 wees. Ok. En is dit wat ons kan doen vir bladsy 1. Kom ons gaan oor na bladsy 2 toe. Ok, hier is bladsy 2 en 3. En hier is by bladsy 2, 2.3, vra hulle voltooi die tabel. So hulle geef ons die posisie in die ry of n. Min 1, 0 en 7. So ons moet net die n-de term gaan uitwerk vir daai 3. En dan hierso by 9 gee hulle vir ons die n-de term, ons moet die posisie in die ry gaan uitwerk, of ons praat van n, ons moet n gaan uitwerk. Okay, hulle gee gelukkig vir ons formule wat ons kan gebruik, so al wat ons gaan doen is net vervang. Kom ek wys vir julle net mooi hoe ons dit doen, so eerste ding wat ons doen, ons skryf die formule neer. Dit is term 1, gelijk aan min 2, tot die mag 1 plus 3. Ok, so ons gaan dan nou net in die geval 1 vervang met min 2, ach sorry, min 1. En dit is nou waar het 3 keer op, so jy moet nou mooi opleef. Dit is een negatieve exponent. Ons moet dit in een positieve exponent kry. Hoe doen ek dit? En daar is het gesê, as ons negatieve exponente het, en ons wil het in positieve exponente verander, moet ons die breek omruil. Nou, enige getal kan op 'n breek geskryf word van 1. Ok, en dis wat ons nou gaan doen. En ons skryf sommer 3 ook op 'n breek, sommer dadelijk, wel ons wie is. So, as ek daai exponent in 'n positieve getal wil verander, moet ek die breek omruil. Met ander woorde, die 1 gaan ek nou bo skryf, en die min 2 tot die mag min 1 gaan ek onderskryf. Maar as ek om onderskryf, gaan ek 'n positiewe 1 word. Ok, so dit is 1 op min 2 tot die mag positiewe 1. Of jy kan net sê min 2 sonder 'n tot die mag, want ons weet, daar is 'n eenetjie. En daar is daar niks is nie, is daar altyd 'n eenetjie daarso. So jy hoef dit nie daar te skryf as jy nie wil nie. Dit is dalk net minder confusing as jy dit los. En dan 'n plus 3 op 1. Ok, so nou het ons vermeerdering van breke. En as ons vermeerder of verminder, plus of minus met breke, moet ons hulle op die selfde noemer kry. So hoe kry ek al 2, want ek kan al 2 na minus 2 toevat, hoe kry ek dan nou 1 na minus 2, waarmee moet ek maal? Nee, ek moet maal met minus 2, om van 1 na minus 2 te gaan. En dan wat ek onder doen, moet ek bo doen, so ek gaan 3 ook maal met minus 1. Ok, ek gaan net die aan die rechterkant skryf, want ek het nie meer plek daar onder nie. So, 1 op minus 2 bly so. Al wat gaan verander is 3 op 1. So 3 op 1 word dan nou min 2 onder. En min 6 bo, want 3 maal met min 2 geef vir jou min 6. So daarso het ek nou my nummers dieselfde. So, ek kan dit nou by mekaar plus. En onthou as ek by mekaar tel, bly die noemers dieselfde, bly min 2, of wat dan nou verander is, dan ek gaan nou sê 1 plus min 6, en dit geef vir my min 5. Ok, want 'n plus en 'n min
word een min, en 1 min 6 is min 5. Verder kan ek om dit vereenvoudig deur te sê, een minus kanselleer mekaar uit, en dit word een positief. So ek kan daai skryf as 5 op 2. En ek kan om nie verder vereenvoudig nie, party breuke kan jy nog meer of nog kleiner skryf, maar in die geval kan ek nie, dit is my antwoord. So as die posisie min 1 is, gaan my einde term 5 op 2 wees. Ok, ons beweeg aan. Kom ons kyk na as my posisie 0 is. So ek gaan net weer my formule skryf. En ek gaan n vervang met 0. Gaan ek sommer dadelik doen. Julle kan dalk dit met die volgende stap doen, maar net om tyd te spaar gaan ek dit sommer nou dadelik doen. Onthou net een ding, as ek sê 2 min 2 tot die mag 1, dan is dit 1. Enige iets tot die mag 0 is 1. So as ek sê min 2 tot die mag 0, dan is dit 1. As jy sê 'n triljoen tot die mag 0, is dit 1. As jy sê negatief 50.000, is dit 1. So enige x wat tot die mag 0 is, sal altyd net eenvoudig 1 wees. En dan is dit makkelijk, 1 plus 3 is 4. So as my einde term, as my posisie 0 is, is my einde term 4. Ek gaan net eers daai eenetjie skiep, wat ons net hierdie eers achter die rug kry, waar ons n vervang, so weer eens, gaan ons net vervang, jylle kan nog een stapie verder, ek gaan dit net vinnig doen, dat ons dit gegaan kan klaar kry, maar soos ek sê, hoe meer stapie jylle wys, hoe beter, want die kans dat jylle punte dan gaan verloor, is baie min. So min 2 tot die mag 7, dit is nou baie tricky, jylle moet nou mooi gaan dink. Want onthou, dit beteken nie omdat dit hier een min is of een negatief is, dat as jy jou antwoord kry, dit ook een negatief gaan wees nie. So wat ek altyd doen is, ek sê, gaan skryf dit eerder uit en maak seker. So ek gaan nou letterlik 7 keer uitskryf min 2, maal min 2. Daar is ons 3 en dan nog een keer. Ons gaan skryf sommer daar oor daai prentjies wat nou uitdeel. Ok, so hier is 7 min 2, voor wat ek nou gaan vermenigvuldig. So as ek sê min 2 maal min 2, een min en een min maak een plus, en 2 maal 2 is 4. Ok? Nou gaan ek sê plus 4 maal min 2, so nou moet ek onthou, hier is nou plus, is nie meer een negatief nie. En as ek een plus en een minus, maal met mekaar, dan gee dit vir my een negatief. En 4 maal met 2 is 8. Ok, so nou gaan ek weer maal met nog een min 2. Dus min en een min maak een plus. 8 maal 2 is 16. Nou gaan ek weer maal met een min 2. Een plus en een min maak een min. 16 maal 2 is 36. En dan doen ek het weer. Min en een min maak een plus. 36 maal 2 is 72. Ok, so dan gaan ek het nou weer maal met een min 2 en een min, sorry, een plus en een min maak een min en 72 maal met 2 is 144. So met ander woorde, as die posisie in die rij 7 is, is my einde term min 144. Dus kom ek sê, skryf het ene altyd neer. Vooral in gevalle waar jylle nie sakrekenaars mag gebruik nie, moet nie nou net dink, omdat daar een minus is, hoe jou antwoord op die ouwe nou minus gaan wees nie. Dit is nie altyd nie. Ok, so nou het ons daai klaar gemaak. Kom ons kyk gou na daai nummer 9. Ok, so hierdie moet eindelijk een min 5 wees. Besef ek nou, jammer op my, as hy nie reg is op jylle vraagblad nie, maak hom net reg, soos een negatief 5. Ek kom ons vervang net hierdie met negatief 5. Wat sê? Ok.
So, ons het T en vervang met negatief 5, en ons het 3 oorgevat, en dit het een min 3 geword. Nou lyk hy beter. Negatief 5 minus 3 is een negatief 8. Wat bly oor? 2 tot die mag 1. Nou, ek kan nie 1 oorvat en het een vierkantswortel maak, of een derde magswortel, of enige wortel maak nie, want ek weet nie wat is 1 nie. Jy kan. So jy kan nie dit oorvat nie. Wat jy wel kan doen, is jy kan die grondgetalle dieselfde kry, en dan nou hierdie aan die linkerkant exponentieel verander. Met ander woorde, sy exponente gaan verander. Kyk gou mooi, gaan dit net hierso vinnig skryf. Een bietjie groter skryf. As ek min 8 exponentieel verander, laat dit pas by negatief 2. Dan moet ek kyk, wat se type wortel kan ek toepas om vir my een negatief 2 te gee. Ek kan nie een vierkantswortel toepas nie, want een vierkantswortel van een negatieve getal is onmoontlik, want nooit sal een negatieve en een negatieve vir jou een negatieve gee nie. So ek kan nie dit, ek kan nie sê min 2 tot die mag 2 nie. Kom ons kyk, wat gebeur as ek sê een derde magswortel? So x maal x maal x moet vir my min 8 gee. Ok? En as jy mooi gaan kyk, en jy kan dit ook uitwerk op jou rekenaar, net hierdie gedeelte, gaan dit makkeliker maak vir jou, dan gaan dit min 2 gee. So tik gaan jou in een sakrekenaar, derde magswortel min 8, dan gee dit vir jou min 2. Met ander woorde, min 2 tot die mag 3 gaan vir jou min 8 gee. Kyk, en dit is wat ek bedoel as ek sê, verander dit exponentieel. Jy moet dit verander, laat hy in sy exponentvorm geskryf word. Nou het ek my grondgetalle dieselfde. Sodra ek my grondgetalle dieselfde het, gaan ek net eers hierdie wegvat. Ek gooi hulle nie weg nie, ek kanselleer hulle nie uit nie. Die ding is, my veranderlike is nie by die onderste getalle nie, dis by die exponente. So ek wil net werk met die exponente op die stadium, om my veranderlike op te los. So ek vat hulle net vir nou hier weg, so dat ek my exponent kan oplos. En as jy dan nou sien, as jy net jou exponente so neerskryf, sonder die min 2, wat het jy dan? Min 3 is gelyk aan 1. Of 1 is gelyk aan min 3, kan jy ook sê. Met ander woorde, as my einde term min 5 is, is my posisie in die ry min 3. Nie min 3 nie, sorry, net 3. Een positieve 3. Daar was een positieve 3, was die min 3. Ok, so met ander woorde, 1 is gelyk aan positief 3. So as my posisie in die ry 3 is, dan is my einde term min 5. En is al wat jy daar hoef te doen, by die volgende vraagie, vraag 3.1, bepaal die vergelyking van die volgende grafiese voorstel. Nou, een ding wat jy moet weet uit jou kop uit, is as ons een lineaire grafiek het, dit is een reguit lyn, dan is my vergelyking I is gelyk aan mx plus j. Jy moet daai uit jou kop uitken. Dit is jou lineaire vergelyking. Ons moet nou gaan hierdie grafiese voorstelling volgens die vergelyking gaan neerskryf. Nou, y en x is maklik om te kry, want dit word deur die lyn voorgestel. As x byvoorbeeld 0 is, is y 2. Kyk, so ek kan x en y gaan kry. M is my gradiënt, of my helling. Dit is met hoeveel die lyn styg of daal. Okay? Nou, hoe ons dit uitwerk, soos in jou boek, dit is in jou boek, as jy nie kan onthou nie, gaan asblief terug en gaan kyk weer daardeur. Hoe ons M kry, is ons vertikale verandering, gedeel deur ons horizontale verandering.
Met ander woorde, van een hoek, kom ons vat sommer, jy kan enige hoek vat, kom ons vat sommer hierdie hoek, van die hoek, na die volgende hoek. Nou, so, ga net so by die lijn af, en dan waar die lijn oor een hoek kruis. Dit is ons volgende hoek, en daar is sy. Kijk, so van daar tot daar, wat is die verticale verandering, en wat is die horizontale verandering? Nou, begin dadelijk sommer met die verticale, so af, gaan hy 2. Met ander woorde, hy gaan 2 af. Ok? En as ons kyk na ons horizontale verandering, dan gaan hy 3 rechts. So, hy gaan 2 af, en 3 rechts. En dit is ons gradient. Kom, ons skryf het net 'n bietjie meer wiskundig. As ons af beweeg, dan gaan ons mos meer in die negatieve getalle in. So ons mos al die negatieve getalle. So as ek sê 2 af, dan praat ek van negatief 2. Maar as ek op sou beweeg het, dan was het positief. Want jy beweeg meer in die positieve getalle in. Okay. Nou as ons kyk na die horizontaal, as ek rechts beweeg, hier is mos waar my positieve getalle is. So as ek rechts beweeg, is my gradient dan nou positief. As ek links beweeg, is het negatief. In die geval is het 3 rechts, so dit is een positieve 3. Okay. En dit is jou gradient, min 2 tot 3. C gaan ons net eers hou as C, omdat ons y en x het, hoef ons nie nou te vreselik te worry oor C nie. As jy nie y en x gehad het nie, sou ons meer C, nou, C behandel het of dit gebruik het. Ok, so, kom ons vat nou by voorbeeld hierdie vergelyking en ons pas hierdie nou toe. So, ek het nou gesê, as y 2 is, nee, dan ons skryf y as 2, dan is x 0. Nee, want daar so op die 0, op die x as, is hy 0, as hy 2 is nou. M het ons nou net uitgewerk, ons sit om daar so waar M was, sit ons nou vir min 2 of 3, soos ek gesê het, hou net eers vir C plus C. Ok, jy moet wys hoe jy die gradient ook uitwerk, en dan moet jy ook jou vergelyking skryf. Ok, so is makkelijk, 2 en 0 het ons op die grafiek gekry, jy het gesê as y 2 is, is x 0. Ek kan seker ander koordinaat ook gebruik, maar ek het nou maar net gedink hierdie was nou die makkelijkste. M het ons uitgewerk hier te kyk wat is die verticale verandering op die horizontale verandering. Ons het hom net so geskryf, ons hou hom in sy breekvorm, want jy kan hom nie rarig vereenvoudig sonder om 'n decimaal te kry nie, en ons soek nie graag decimale nie. Want as jy dan moet afrond, dan gaan jou antwoord op jou einde verkeerd wees, so ons hou hom in sy breekvorm. En dan C hou ons net as plus C, ons hoef nie om nou, as jy nou van toepassing nie, omdat ons klaar X en Y waarde het. Ok, en dit is dit al wat jy hoef te doen vir 3.1. Ek kyk na 3.2. Ok, 3.2 is vele hierdie vergelyking. En ons kan klaar sien dat dit hierdie nie 'n lineaire grafiek gaan wees nie, want hy voldoen nie aan die vergelyking vir 'n lineaire grafiek nie. As jy kyk na y is gelyk aan mx plus c, by hierdie vergelyking is daar nie eksponente nie. So net deur die eksponent weet ons hierdie gaan nie 'n reguit lyn of 'n lineaire grafiek wees nie. Ok. So kom ons kyk. Hulle gee vir ons daai, om x en y waarde te kry, moet ons net hierdie reël of formule toepas. So weer een, stap 1, skryf jou reël neer, of jou formule, en dan vervang ons net. So as ek y wil kry, dan gaan ek x vervang min 4, vervang in haakies, en dan los jy net, of vereenvoudig jy nou net.
4, eerst, ek gaan eerst sê min 4 tot die mag 2, want nou een min 4 maal min 4 geef vir jou een positieve 16, is nie negatief 16 nie, want een min en een min maak een plus. En dan gaan ek my, om my hakies weg te kry, gaan ek die min of die negatief inmaal, en een min en een plus maak een negatief, so dit is negatief 16 plus 1, geef vir my, onthou as ek iemand 16 rand skuld, en ek betaal om 1 rand terug, en skuld ek om nog 15 rand. So dit geef vir my negatief 15. Kom ons werk gou die ander uit, ons gaan dit net vinnig doen. Vinnig vervang sommer dadelik min 2 tot die mag 2 plus 1. So weer eens weet ek, een min 2 maal min 2 is een positieve 4. Met hierdie min wat ek dan nou inmaal, gaan het vir my weer een negatieve 4. Ok, plus 1 is min 3. Ok, kyk na die volgende 1, as x een 0 is, dan weet ek hierdie hele story gaan 0 wees, maar kom ons pas het net gegoed toe. Min 0 is net 0, tot die mag 2 bly 0, want 0 maal 0 is 0. So daar hele story bly 0, plus 1, geef vir my 1. As x 2 is, min 2, tot die mag 2, plus 1, dit is 2, tot die mag 2 is 4, min 4, plus 3, geef vir my min 3, en as x 4 is, dus 4 tot die mag 2 is 16, min 16, plus 1 is min 15. Ok. En as ons dit gedoen het, ons klaar met 3.2.1. By 3.2.2 verhaal, teken die, die koordinate op die kartesiese vlak. So ons gaan dit nou op hierdie blokkies papier gaan teken, en ons gaan maak dat elke blokkie 2 gaan voorstel. Gaan jy in een nou wijs, wat ek daar my bedoel. Teken die hele kartesiese vlak asjeblief met een lineaal. Ok, so elke blokkie gaan 2 voorstel. Met ander woorde, is die min 1 nie, dis min 2 en min 4 en min 6 en so aan. Hierdie gaan wees 2, 4, 6 en so aan. So net om ons, omdat ons so klein spasie het, om vir ons meer spasie daar dan in so te gee. So kom ons kyk, as x min 4 is, is y min 15. So ons gaan kyk, daar is my x as. So as hy min 4 op die x as is, dan gaan hy min 15 op die y as wees. So hy gaan hier onder iewers wees. Ok, ons maak nou maar net een kolletjie daar net of ons wys, hy gaan nog af. As x min 2 is, is y 3. So daar is ons my min 2 op die x as. Op die y as min 3 sal dan nou hier iewers wees. Ok, as y x 0 is, is y 1. So daar is my 0 op die x as. Daar is my y op die, ach my 1 op die y as. Gaan nou net in die ander kleer maak. Maak vir my al hierdie in die ander kleer. Die volgende een, as x 2 is, is y min 3. So daar is my 2 op die x as, min 3 is daar so op die y as. En dan die laaste een, as x 4 is, is y min 15. So hy gaan ook hier so meer onder te wees. So hierdie kan ons sien gaan een geboue grafiek wees, een nie lineaire grafiek. Nou hierdie boogies is gewoonlik nie skerp nie, hy het nie een skerp punt nie, hy maak letterlik een boogie. So as jy hom dan nou teken, want jy gaan nou die koordinate verbind, maak seker dis dan nou een boogie. Ok, ek gaan dit so met die ander kleur teken, teken dit asjeblief mooi netjies. Vir my is dit bietjie moeilik op die rekenaar, maar hy gaan dan nou so ietsie lyk. Ok, en dan wys julle ook met pijlkies dat hy nog aangaan, hy gaan nog af. Dis nie waar hy stop nie. Kyk, en dit is dan nou die kartesiese vlak,
Kom, ons gaan na vraag 4 toe. Hulle sê, die diagram hieronder is 'n ruit ABCD met diagonaal BD. 4.1 vra hulle, wat beteken die lijntjies oor AB, BC, CD en AD? So wat is die klein lijntjies wat daar oorgetrek is? Wat beteken dit of wat sê dit ons? Nou die antwoord daarvoor is, dit sê vir ons die lijne, die sye is dieselfde lengte. So die 4 sye is allemaal dieselfde lengte. Ok. 4.2, hoe groot is B1, B2 en B3? Hier is die hoeke, die hoeke wat daar so is. Hoe groot is hulle al te saam? En dan moet jy ook een rede gee. So, neem gegaan het in 8, AC, lijn A, sorry, AE, is een reguitlijn. Nou, een ding wat ons moet onthou van een reguitlijn, is dat as daar hoeke wat so saam is, op die lijn is, dan is hulle al drie saam 180 grade. Met ander woorde, B1 plus 2 plus 3, die drie hoeken, gaan vir my 180 grade gee. Wat is die rede daarvoor? Dan sê jy, hoeken op een reguit lijn is saam 180 grade. Maklik. 4.3, hoeveel drie hoeken sien jy? En gee wiskundige name vir hierdie driehoeke. Ok, so as jy nou mooi gaan kyk, daar is die driehoek en daar is die driehoek. So ek sien 2, en die wiskundige naam vir al 2 van daai, gaan wees, die 1 gaan wees driehoek A, B, D, en die ander 1 gaan wees driehoek B, C, D. Ok, en jy gaan dit ook so skryf. Driehoek A, B, D. En jy skryf het in alfabetiese volgorde, met letters en wiskunde word hulle altyd in alfabetiese volgorde geskryf. En driehoek B, C, D. Kyk, dit is die 2 driehoeke. Dan nou 4.4, watter soort driehoeke is die driehoeke in 4.3? So, as jy 'n driehoek het, met daai sy en daai sy wat gelyk is, dan praat ons van een gelijkbenige driehoek. Nie een gelijksydige driehoek nie, gelijksydige driehoek is al drie sye dieselfde lengte, maar in die geval weet ons net van 2 sye. Dis net die 2 sye van die driehoeke wat gelijk is. So is een gelijkbenige driehoek. Okay. Ons gaan na bladsy 4 toe. Ok, by bladsy 4 en 5, sien ons daar so 4.5, ek gaan net gaan vinnig weer die ruit oorteken hierso, want die ruit is nou op ons vorige blaaie. By 5.4 bewys dat hoek ADB en ABD, of in haakies hoek B1, ewe groot is. So gaan kyk gegaan die hoek, as ons kyk na die nie, is die middelste letter waar die hoek is. So dit is A, D, B. So dit is hierdie hoek. En kyk na hierdie, die middelste letter is waar die hoek is. So dit is A, B, D, so dit is die hoek. So hulle vra, hoekom is die hoeke, hierdie een en die een, ewe groot? Of jy moet bewys dat hulle ewe groot is. Nou een ding wat ons moet weet van gelykbenige driehoeke, is dat die teenoorstaande hoeke, die hoeke wat reg oorkant die ewe wyde, die hoeke wat reg oorkant die gelyke bene staan, is ewe groot. Met ander woorde, die hoek wat oorkant hierdie sy is, is die hoek. En die hoek wat oorkant daai sy is, is die hoek. En die twee is ewe groot. So as die sye ewe lang is, is die hoeke wat by die sye is, ook ewe lang. So al wat jy moet gaan doen is, jy moet dit bewys. So weer eens, ek sê dit weer, as die sye ewe lang is, is die hoeke ewe groot. So eerst bewys ons dat die sye ewe lang is. So ons gaan sê dat sy AD
gelijk is aan AB. Hoekom sê ons alles gelijk? Dis vir ons gegee. Nee, jou vraagstel sê so. Dis vir ons gegee. Dit wil sê dat hoek ADB, en onthou om daai hoekie op die D te sit, want dis waar my hoek is, is gelijk aan hoek AB, ABD. Onthou daai hoekie op die B. Want dit is gelijk benige driehoeke. Jy kan sê dit is gelijk benige driehoeke, of jy kan sê, jy kan dit bietjie meer uitbrei, jy kan dalk sê hoeke oorkant gelijke sye is ewe groot, maar as jy dit dalk nou net eenvoudig wil sê, dan kan jy nou sê gelijk benige driehoeke, en ons sal weet wat jy bedoel daarso. Ok, so dit is al wat jy hoef daar te doen, ons het deur dit te sê, het ons bewys, dat daai hoeke ewe groot is. Kijk, kom eens kyk na die volgende 4.6. Hulle sê bewys dat die driehoeke in 4.3 congruent is, en gee redes. So ons gaan nou die congruentie van daai twee driehoeke bewys. As julle nie weet hoe om congruentie behoorlik te bewys nie, stel ek voor gaan terug in julle boek en kyk daarso vir voorbeelde of oefeninge wat julle kan doen om julle geheue te verfris. Want ek gaan nie te diep in verduideliking gaan in die video nie. So ek stel voor gaan dan eerder terug in julle boek en gaan kyk daarso. Dus so ons moet bewys dat in driehoek ABD en driehoek BCD dat hulle congruent is. Nou daar is 6 gegevens van twee driehoeke. Dis die 3 sye en die 3 hoeke. Dis die 6 gegevens. Met congruentie hoef jy net 3 te bewys. OK, dit kan 3 sye wees, dit kan 3 hoeke wees, dit kan 2 sye, 1 hoek, 2 hoeke, 1 sy wees. Enige 3 van daai 6 moet jy bewys. En ons nommer hulle. Ons nommer hulle 1, 2 en 3. Ok. So die eerste gegevens wat ons kan bewys wat die 2 hoeke, 3 hoeke in gemeen het of dieselfde het, is die sye. Die een paar sye is AD, is gelijk aan DC. Dis daai 2. Sye is ewe groot. Hoe weet ons dit? Want ons moet redes ook gee daarvoor. Hulle het dit vir ons gegee, nie? Dis hoe ons dit weet. Volgende paar sye wat dieselfde is, is daai 2. AB en CB. Dis ook vir ons gegee. En dan kan ons nog 'n sy bewys. Daai sy in die middel, DB, is 'n sy wat ons noem gemeenskaplike sye. En dit is ook jou rede, gemeenskaplike sye. Want ons weet dat gemeenskaplike sye is ewe groot, omdat hulle langs mekaar staan. So ons gaan sê DB is gelijk aan DB. Hoekom? Want dit is gemeenskaplike sye. As Sunny en Janie langs mekaar staan, en hulle is ewe lang, en Sunny is 2 meter lang, dan kan ek sê Janie is ook 2 meter lang, want ek kan sien as hulle langs mekaar staan, dat hulle ewe lang is. Dit is dieselfde met hierdie sye. As die driehoeke langs mekaar is, en hulle deel is sy, dan weet ons die sye is ewe lang, want ons kan dit sien, hulle is langs mekaar. En ons noem die sye gemeenskaplike sye. Ok, ek het 3 goed bewys. Dit wil sê, driehoek ABD is congruent aan driehoek BCD. Hoekom sê ek so? Nou, die rede hiervoor is die 3 goed wat ek bewys het. So, hierso het ek 3 sye bewys. Sy, sy, sy. En dit gaan my rede wees. Sy, sy, sy. Ons sê net S, S, S. En dis al wat jy hoef te doen. As jy op die ouwe kan sê, dit wil sê
die driehoek en die driehoek is congruent, dan is jy klaar met jou, antwoord. Ok. By nummer 5, gaan gaan getal na toe, nou kan ek hierdie ook uitvind. Nummer 5, bepaal die waardes van die onbekende hoeke en gee redes. 5.1, bereken die grootte van C en D. So ons gaan die twee bereken plus redes gee. Kijk, so aan die linkerkant bereken ons, aan die rechterkant gee ons die redes. So as jy nou mooi gaan kyk na hierdie figuur, hierdie tekening, sien ek 'n driehoek, en daar is een ding wat ons weet van driehoeke, en dit is dat hulle hoeke saam, die driehoeke saam, gee vir my 180 grade. Ok. So ek sien 'n driehoek, en ek weet dat die hoeke is 180 saam. Ek sien ook 'n reguitlyn met hoeke op die reguitlyn. En wat weet ek ook van 'n reguitlyn se hoeke? Dit ook is 180 grade saam. Wat sien ek nog? Ek sien hierdie situasie. Nou, daai twee hoeke is wat ek noem regoorstaande hoeke. En regoorstaande hoeke is gelyk aan mekaar, hulle is ewe groot. So daar is drie goed wat ek sien. Ek sien 'n driehoek, ek sien regoorstaande hoeke en ek sien 'n reguitlyn. So daai goeders gaan ek nou gebruik om hierdie hoeke te bewys en te bereken. So maklikste, ons begin altyd met die maklikste. Maklikste vir my is hierdie regoorstaande hoeke, nee? Want ek kan sê hoek D is gelyk aan 80 grade. Hoekom sê ek so? My rede is reg oorstaande. Hoeke. Ek gaan sommer hoeke net so hoek en 'n M maak. Hoeke. Julle kan dit uitskryf as julle wil en ek verkies dat julle dit uitskryf, is net ons probeer tyd bespaar en moeite so. Julle kan in julle vraestel of toetse gaan skryf regoorstaande hoeke voluit is gelyk. OK. So dis een ding, ons het nou al D bewys. Kom ons kyk na C. C kan ek sien is deel van die driehoek. Maar ek moet eers hierdie hoekie, hierdie klein hoekie gaan uitwerk voordat ek kan weet daai hele hoek se grootte. So dit gaan ek eers doen deur gebruik te maak van hoeke op 'n reguitlyn. OK, so daai triekie saam is hoeke op 'n reguitlyn. So as ek E1 wil hê, dan moet ek net daai drie saam moet net 180 maak. So hoe ek dit skryf is ek skryf die hoeke plus ek bymekaar gee vir my 180. Kom ons wys jou. E1 plus 23 plus 120 moet vir my 180 gee. En dan moet jy dadelik 'n rede gee. Daai rede is hoeke op 'n reguitlyn is gelyk aan 180 grade. Kyk. So hoe ek dit nou doen is ek moet nou net normaalweg E1 alleen kry. So ek sê 23 plus 120 gee vir my 143. En dan vat ek daai 143 oor en ek minus dit, 180 minus 143. Dit gee vir my 37. So met ander woorde, of dit wil sê E1 is 37 grade. OK, dit is, so nou het ek E1. Nou moet ek net hierdie hele hoek se grootte kry, want onthou dit is daai hierdie driehoek. OK, so jy kort daai hoek se grootte om dan nou te sê daai plus daai plus daai gee vir 180. Ek gaan net hierso uitvee om vir my bietjie meer spasie te maak. OK, so as ek nou wil sê hoek E is 23 plus 37, nee, dan sê ek daai twee saam is
60 grade. Ok, nou kan ek sê, ok, daar is 60, hier is 80, dan moet ek net nog C uitwerk. So ek gaan nou sê, C plus 60 plus 80 moet vir my 180 grade gee. Hoekom? Want dit is die hoeke van 'n driehoek. Is 180 grade saam. Kyk, so die hoeke van 'n driehoek is 180 grade saam. Jy kan selfs die driehoek se naam ook gee. ABD, driehoek ABD. Hoe meer jy gee, hoe beter altyd. Ok, nou weer eens gaan ek net 60 en 80 in mekaar tel, dit oorvat en dit aftrek, so 60 plus 80 is 140, en dan vat ek daar 140 oor en ek trek het af, van die 180 af, so dit wil sê, C is, net al mooi is gelijk aan, C is 40 grade. Ok, so daar het ons nou D uitgewerk en C uitgewerk. D was 80 grade en C was 40 grade. En dit is al wat jy hoef te doen vir 5.1. Ons gaan oor dan nou na 5.2 toe. Bereken die grootte van EF en G. So nou is al drie hoeke wat ons moet bereken. Nou, eerste ding wat ek oplet is, hierso is ewewydige lyne. As daar sulke pyltjies op die lyne is, dan beteken dit A, is sy AB, is ewewydig aan sy CD. Ok. Nou, daar is baie dinge van ewewydige lyne wat jy moet weet. Een van daai is dat as daar ewewydige lyne is, is hierdie hoeke ewewydige lyne. Ewewydige hoeke. OK. En dit beteken hulle is ewe groot. Nou daar is 'n paar ander dinge wat jy ook moet weet van ewewydige lyne. Maar kom ons fokus net op dit. Hierso sien ons ook dat ons weer eens regoorstaande hoeke het althans. En hulle is ook gewoonlik gelyk, maar jy moet ten minste een hoek weet of weet wat is hy voordat ek kan sê daai hoek is dieselfde grootte. So ons moet nou eers een van daai hoeke gaan uitwerk. En dan sien ek hiersoos ook hoeke op 'n reguit lyn. OK, so kom ons begin met die maklikste. Ons begin met F. So ons gaan sê F plus 30 plus 70 moet vir my 180 gee. Hoekom? Want is hoeke op 'n reguit lyn. En jy kan ook sommer sê wat is die reguit lyn se naam? CD. OK, so weer eens 30 plus 70 is 100. So ons werk net daai uit. En dan vat ons net die 100 oor en ons trek dit af van 180. Dit gee vir my 80. So F is 80 grade. OK, so daar het ons klaar F. So as F 80 grade is, dan gaan E ook 80 grade wees, want F en E is, sorry, daar is verwisselende hoeke. Hierdie is verwisselende hoeke. Ek kon nou nie lekker op die naam kom nie. Ok, so ons sê E is gelyk aan 80, want hulle is verwisselende hoeke. OK, sorry, verwisselende hoeke is gelyk. OK, so dis hoekom E 80 is, ons weet E is ook 80. OK, laaste hoek wat ons moet uitwerk is G. Nou, ek het ons in die begin gesê, G en E is regoorstaande hoeke. En regoorstaande hoeke is ook gelyk aan mekaar. So as E 80 is, dan is G ook 80. Hoekom? Want hulle is reg oorstaande hoeke. Is gelyk. En daarso het ons E, F en G se groottes, en dis al wat jy daar te doen verder, is daar niks nie. Ons gaan na 5.3 toe.
5.3 sê, bepaal die waarde van H. Nou, hierdie kan ons sommer dadelijk ook sien is hoeke op 'n reguit lyn. En ons sê dat hoeke op 'n reguit lyn saam 180 grade maak. Nou, as ek sê saam, dan bedoel ek plus. Ok? So as ek sê 1 en 2 saam is 3, dan bedoel ek 1 plus 2 is gelijk aan 3. Dit is wat ons nou hier gaan doen en ons gaan het net so neerskryf. Ek gaan sê H plus 3H saam met plus H plus 30 saam 130 min H. So ek plus die 3 hoeke. G vir my is gelijk aan 180 grade. Ek het nou letterlik net so die 3 hoeke langs mekaar geskryf en geplus. My rede daarvoor is dat hoeke op 'n reguit lyn 180 grade maak. Kyk, dis jou rede. En nou gaan ek net normaal weg, vereenvoudig, soos wat ons geleer het in die begin van die jaar. Jy kan net by mekaar tel as die veranderlikes precies dieselfde is. Soos ek kan nie sê H plus 30 nie, maar ek kan sê H plus 3H plus H minus H. So, hierdie 3 goed kan ek plus en minus van mekaar. So, 1H plus nog 3H's geef my 4H. Plus nog 'n H geef my 5H. Minus 'n H geef my 4H's. En nou gaan ek 30 en 180 kan ek by mekaar, 130 kan ek by mekaar tel en dit geef my 160. Ek kan nie aan die linkerkant meer vereenvoudig nie, so ek gaan nou net oorvat totdat ek H alleen kry. 160 gaan ek oorvat, dit word minus 160. Dit gee vir my 20. 4H bly oor. Nou as ek 4 weg van die H wil hee, onthou hierdie is 'n maal. As ek hom wil wegvat en oorvat, dan word dit 'n deel. So dit word nou 20 gedeel deur 4. En dit wil sê dat H, 20 gedeel deur 4 is, 5. En daar het jy vir H opgelos. My enigste rede wat ek kon gegee het was, hoeke op 'n reguit lyn is gelyk aan 180 grade. En dis dit. As jy H opgelos het, is jy klaar met die vraag. Ons gaan nou na bladsy 5 toe, die laaste vraag, 5.4. Daar gee hulle vir my 'n omwenteling. Nou, omwenteling weet ons, is 360 grade, die hoeke, althans, altesaam is 360 grade. Maar, baie belangrik, as daar 2 veranderlikes is, soos hierso het ons vir K en vir J, dan gaan dit baie moeilik wees om te sê, die 4 hoeke plus ek, en dit moet vir my 360 gee, want, as jy nie weet wat K is nie, kan jy nie J uitwerk nie. As jy nie weet wat J is nie, kan jy nie K uitwerk nie. Jy kan dit so doen, maar dit is baie moeiliker om dit so te doen. Dit is makkeliker net om te sê, die regoorstaande hoeke is gelyk. So ek gaan sê, daai hoek en daai hoek is gelyk aan mekaar. En ek gaan sê, hierdie hoek en daai hoek is gelyk aan mekaar. So ek gaan basies 2 verskillende bewerkings maak, of doen nou. Die een gaan ek K uitwerk, en by die ander een gaan ek J uitwerk. Ok, kom ons doen dit gegaan. Ek gaan begin met K sinne. Ok, so daar waar K is, dis hierdie hoek en dis die hoek. Gaan ek sê, die hoek is gelyk aan daai hoek. Ek gaan sê 3K plus 66 is gelyk aan 146 min 5K. Ok, die rede hiervoor is regoorstaande hoeke is gelyk. So jy kan nou die rede byskryf. Ek gaan dit nie nou doen nie, maar jylle moet. Ok, net normale algebraïse vergelykings.
Ons gaan die kaas allemaal aan die linkerkant kry en die heelgetalle alles aan die rechterkant kry. En dan nou so oorvat totdat ons k alleen het. Okay, so 3k bly hier so. Ek gaan 5, min 5k oorvat, dit word plus 5k. Aan die rechterkant bly 146 daar. En dan gaan ek plus 66 oorvat en dit word minus 66. Kyk, nou kan ek net vereenvoudig voordat ek oorvat. 3k plus 5k geef my 8k. En 146 minus 66 geef my 80. Kyk, as ek k alleen wil hee, moet ek die 8 wegvat. Want nou aan die kant is het 'n maal. Aan die ander kant word het 'n deel. So dit wil sê, k is 10. 80 gedeeld deur 8 is 10 grade. Okay. Nou het ek k uitgewerk, nou moet ek nog net j uitwerk. So j is daai hoek en daai hoek. So ek gaan sê, die twee hoeke is gelyk aan mekaar. So aan die een kant skryf ek min 5 j plus 38. En aan die andere kant is het 6 j min 50. En weer eens, ek gaan net my j is aan die linkerkant kry, my j getal aan die rechterkant. Min 5 j bly so. 6 j vat ek oor, dit word min 6 j. Min 50 bly so. Plus 38 vat ek oor, dit word minus 38. En dan vereenvoudig ek net. Min 5 min 6 is min 11. Ja. Min 50 min 38 is min 88. En as ek jy hier wil alleen hee, dan moet ek weer daai se maal, as ek om oorvat, word dit 'n deel. So dit is min 88 gedeel deur min 11. En dit wil sê, j is gelyk aan, onthou, min en min maak 'n plus, 88 gedeel deur 11 is 8. So j is, se waarde is 8. Okay, en as jy k en j se waarde sê, dan is jy klaar, en in die geval is jy dan nou klaar met jou, met die julle vraag oefenvraagstel. So ek hoop julle kom reg, start met die les.